Welkom almal. Vandag gaan ons leer hoe om 'n klomp syfers te vat en hulle 'n stem te gee. Ja, ons gaan leer hoe om hulle in 'n duidelike, opwindende storie te verander deur grafieke te gebruik. Dis tyd om 'n data-storieverteller te word. Dink 'n bietjie hieroor. Hoe op aarde kan 'n eenvoudige lys getalle, miskien die metings uit 'n wetenskapseksperiment, ooit 'n boeiende storie vertel? Wel, die antwoord, die geheim, lê in die visuele krag van grafieke. Hulle is die sleutel om daardie verborgde stories oop te sluit. Goed, hier is ons padkaart vir vandag. Eers ontmoet ons ons hoofkarakters, die verskillende datatipes. Dan maak ons die verhoog reg, ons grafiek se doek. Van daar af duik ons in en leer presies hoe om 'n staafgrafiek te bou en 'n lyngrafiek te teken. En ons sluit af met die finale stryd, hoe om te kies watter grafiek die beste storie vertel. So, kom ons spring weg. Reg, kom ons begin by die begin. Afdeling 1, ontmoet jou datatipes. Dink hieraan. 'n Goeie storie het goeie karakters nodig, né? Wel, in die wêreld van data is dit presies dieselfde. Voordat ons enige iets kan doen, moet ons eers ons hoofkarakters leer ken. Goed, kom ons ontmoet ons twee hoofkarakters. Eerstens het ons kontinuë data. Stel jou voor jy gooi water in 'n glas. Dit vloei glad en kan enige vlak bereik, reg? Dis presies hoe dinge soos massa in gram, die hoogte van 'n plant in sentimeter of temperatuur werk. Dan, aan die ander kant, het ons kategoriese data. Dit is meer soos om jou troeteldiere te tel. Jy het 1 hond, 2 katte. Hulle is in duidelike, aparte groepies. Jy kan mos nie 'n halwe kat hê nie. Dis vir dinge soos verskillende tipes diere of mense se gunsteling kleur. Onthou net, hier is daar geen tussenin waardes nie. Nadat ons ons karakters ken, het ons 'n verhoog nodig. Elke goeie storie het 'n plek nodig om vertel te word, en vir ons data is daardie plek die grafiek self. Dis ons doek. En hier is 'n briljante geheime kode om te onthou waar alles hoort. DRY, mix. Kom ons breek dit gou af. DRY staan vir Dependent Responding Y-axis. So, die afhanklike veranderlike is die een wat reageer op 'n verandering en dit word altyd op die y-as. Dan het ons mix, M Manipulated Independent X-axis. Die onafhanklike veranderlike is die een wat jy verander of manipuleer en dit hoor op die x-as. Onthou net, DRY mix en jou asse sal altyd perfek wees. En net om vinnig seker te maak, onthou, daai plat horisontale lyn aan die onderkant, dis die x-as. En die een wat regop staan aan die kant, dis jou y-as. Eenvoudig. Goed, nou dat die verhoog reg is dit tyd vir aksie. Ons begin met die staafgrafiek, die perfekte hulpmiddel om stories te vertel waar ons verskillende groepe vergelyk. Dink terug aan ons tel die troeteldiere data, hier gaan daardie storie nou lewe kry. Hier is die presiese resep vir 'n perfekte staafgrafiek. Kom ons noem dit jou kontrolelys. Stap 1, die opskrif. Dis superbelangrik. Dit moet altyd begin met die woorde 'n staafgrafiek wat wys. Stap 2, die x-as. Dis waar jou kategorieë kom, die verskillende dieretipes byvoorbeeld. Stap 3, die y-as. Hier wys jy wat jy meet, soos die aantal diere. En dan die 2 goue reëls wat jy nooit mag vergeet nie. Maak seker al jou stawe is presies ewe breed en die spasies tussen hulle is ook presies dieselfde. Dit maak jou storie onmiddellik duidelik en professioneel. Tyd vir ons ander hoofspeler, die lyngrafiek. Hierdie grafieke is die absolute meesters van stories wat veranderinge oor 'n tydperk wys. Hulle is gebore vir ons watergooi of kontinue data. En natuurlik het die lyngrafiek sy eie kontrolelys. Die opskrifreël bly presies dieselfde. Begin altyd met 'n lyngrafiek wat wys. Benoem jou asse duidelik met die veranderlikes en hul eenhede. Nou let mooi op want hierdie volgende stap is krities. Kies 'n goeie skaal. Maak seker jou getalle gaan in gelyke stappe op of jy nou in 2's, 5's of 10 stel. Dit hou jou storie eerlik en akkuraat. Stik dan jou datapunte fyn en versigtig met klein kolletjies. En vir die finale bevredigende stap, verbind daardie kolletjies met 1 skoon lyn om die storie van verandering te onthul. Ons het die karakters ontmoet en ons ken die reëls van die verhoog. Nou vir die laaste, deurslaggewende oomblik om die regte wapen, ek bedoel die regte grafiek, te kies om jou data se storie so kragtig as moontlik te vertel.
En hierdie skyfie is jou uiteindelike kitsgids. Dis eintlik doeteenvoudig. Wys jy verandering oor tyd met kontinue data, soos 'n plant wat groei of temperatuur wat styg, dan kies jy die lyngrafiek. Is jy besig om aparte groepe met kategorieë data te vergelyk, soos verskillende diere of gunsteling kleure, dan gebruik jy die staafgrafiek. Dis dit, die tipe data bepaal die storie en die storie bepaal die grafiek. So, daar het jy dit. Jy het die gereedskap, jy ken die geheime kodes, jy weet hoe om jou datakarakters te verstaan en die perfekte verhoog vir hulle te bou. Nou is die enigste vraag wat oorbly: watter storie gaan jou data vertel?